Maak die Bybels oop by Hebreërs hoofstuk 2. Hebreërs hoofstuk 2. Hierdie brief gerig aan die Joodse Christene en hulle deel 'n erfenis van 'n baie lang geskiedenis van Israel. In Galasiërs word ook na die Joodse Christene verwys wat wel afvallig geraak het. En hierdie brief is juist geskrywe om hulle wat uit Joodse afkoms is te vermaan om te sê, daar is net een weg, daar is net een Christus, daar is net een Messias, en sonder hom geen hoop. Ons lees hoofstuk 2 vanaf vers 1. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was, en elke oortreding en ongehoorsaamheid regverdig vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid veronagsaam wat, nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat dit gehoor het, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerp nie, maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat u aan hom dink, of die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder as die engele gemaak, met heerlikheid en eer het u hom gekroon en hom oor die werke van u hande aangestel. Alle dinge het u onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderworpe is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien hom, naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is, vanweë die lyde van die dood met heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Want dit het hom betaam, ter wille van wie alle dinge en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlikheid wou bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyde te volmaak. Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uiteen. Om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Wanneer hy sê, ek sal die naam aan my broeders verkondig, in die midde van die gemeente sal ek die prys, en verder, ek sal my vertroue op hom stel, en verder, hier is ek en die kinders wat God my gegee het, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duiwel. En almal kon bevry wat hulle hele lewe lank uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Ek herhaal vers 17. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen.
Geliefdes, in die prediking sal ons by verse 9 en 14 tot 18 stilstaan. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die vraag word gevra: waarom moes God sy seun die wêreld instuur in die gestalte van 'n mens? Waarom moes hy vlees en bloed word? Sodat ons hom kon sien. Is daar 'n rede? Kon hy nie maar net 'n verlossing gee deur 'n ander wyse nie? Is God nie wreed om sy seun te laat sterf aan 'n kruis nie? Vra wat al deur die eeue gevra is. As hy God is, kon hy dit nie anders doen nie. In hierdie tyd van Advent waar ons die geboorte van die Seun van God na sy mensheid, die gestalte wat ons bely dat Jesus, die Seun van God, die gestalte van 'n mens en die natuur van 'n mens aangeneem het. Dit leer ons in die belydenis skrifte ook. So het God dit openbaar aan die wêreld. Die Hebreërskrywer skryf aan Jode wat die offerstelsel baie goed ken. Wat weet wat dit beteken dat 'n priester of selfs die hoë priester offers moes hanteer vir sonde vergifnis. Hy weet dit. Die skrywer hiervan selfs ook uit Joodse afkoms en deel dus hierdie rykdom van erfenis van hierdie geskiedenis van Israel. En daarom die beklemming op sy hart dat iemand wil teruggaan na 'n Christuslose aanbidding. 'n Verlossinglose aanbidding. 'n Verlossing afwagtende aanbidding, terwyl die verlosser hier is, reeds gekom het, in die volheid van die tyd gearriveer het en volbring het wat moes gebeur. Vandag verkondig ons die evangelie aan mense wat lank na hierdie geskiedenis leef. Vandag se samelewing het ander vrae as hierdie Joodse Christene. Sommige ontken die bestaan van God enigsins as relevant. Sommige ontken dat Jesus wel die verlosser is. Hy is dan bloot mens. Hoe kan 'n mens ons red? Van wat red? Ek het hom nie nodig nie, sou sommige sê. Ons kyk na vandag se self ingestelde samelewing. Ek het die antwoord. Ek kan vermag wat ek wil. My toekoms is in my eie hande. Niemand bepaal my doen en late nie. Niemand neem vir my besluite nie. En daar is nie 'n God wat my sal keer nie. Ek sal gaan waar ek wil. Ek is my eie godheid. Dit word gesê in die gedrag. Party is te skaam om te sê ek is my eie god. Maar hulle verwoord dit graag so. Ek sal besluit soos ek wil, wanneer ek wil. Moet my nie wys waar moet ek gaan nie. Moet tog nie vir my gooi met die Bybel of slaan met die Bybel en sê dat ek dit moet doen en dit is regverdig nie. Ek sal besluit soos ek wil. Die vraag bly staan: waarom moes hy mens word? Romeine gee vir ons die beste antwoord daarop. Deur Adam. En dan gaan ons terug na Genesis. Jesus bevestig dat Adam die begin van alles was. Wanneer hy praat in Matteus 19 oor egskeiding, dan bevestig hy Adam. Hy bevestig die skepping. Wanneer
Ons dink oor vervalle, die vervalle toestand van die mens, die stikkendheid van ons huidige bestaan. Dan kyk mense graag na ander rigtings, maar dit kom van ver. Dit kom van daar. Genesis 3. Ons kan daarby nie verbykom nie. 'N Wêreld wat gebroke geword het. Is 'n wêreld wat soek na God, maar hom nie vind nie. Hy laat hom vind en dan draai die mens die gesig weg. Hy wys sy genade, dan soek hulle 'n ander weg. 'N Almagtige God doen wat hier gebeur. In vers 9 lees ons: maar ons sien hom, naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is. Nou die engele, hemelse wesens, geestelik, nie fisies nie, geestelike wesens, boodskappers van God, verkondigers van boodskappe wat God gegee het, opgeteken in die skrif, en dien as evangelie. Dien as 'n bron van God se goedheid aan die mensdom. Hy wat vir 'n kort tydjie lank in die minder as die engele was. Met ander woorde, nie in sy verheerlikte staat nie. Nie in die hemelse staat nie. Filippense 2 stel dit duidelik dat hy homself verneder het deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem. Filippense 2 vers 6. Dat hy die gestalte van 'n dienskneg aangeneem het. Homself ontledig het. Met ander woorde, dat hy homself minder gemaak het in lyn met wat hier staan. Vir kort tydjie lank was hy minder as die engele gemaak. Waarom? Vanweë die lyde van die dood met die heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Wat moes hy word? Hy moes die gestalte van 'n mens aanneem. Die Romeine stel dit duidelik: deur Adam het die sonde die wêreld ingekom. Deur Christus het die verlossing gekom. Na sy mensheid moes hy die pad stap van die mens. Hy moes die geboorte deurgaan. Hy moes die lyding op aarde deurgaan. Die laaste vers sê, want deurdat hy self onder versoeking gelei het. Matteus 3 word hy gebring by 'n doopbad. Die doop van Johannes die Doper. 'N Bekeringsdoop. Voorvereiste, jy moet sonde hê om daardie doop te kan ontvang. Johannes sê, ja, maar ek kan nie doop nie. Hy sê, jy sal my doop. En hy aanvaar met daardie doop die sonde las van hierdie wêreld. Hy gaan van daar in Matteus 4 die woestyn binne, weerstaan die duiwel 3 maal suksesvol. Hy neem dus die kleed van Adam. Die sware bloedkleed wat nodig is. Die vuilste van vuil kleed van sonde. En hy trek dit hom aan. Paulus skryf op 'n plek: hy het vir ons sonde geword. Hy het vir ons sonde geword. Hy was dit nie. Hebreërs 4 sê alles gelyk aan die mens, maar sonder om te sonde. Sonder sonde. Hy trek die sonde van die mens op hom aan. Hy ontvang daardie doop. 'N Bekentenis word gemaak. Hierdie is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Hy gaan weerstaan die duiwel in die woestyn, verduur die versoeking aan die einde van 40 dae en stap die pad tot by die kruis. Waarom moes hy mens word? Waarom moes hy die gestalte van 'n dienskneg aanneem om te dien? Waarom moes hy gebore word
dat niemand kan sê hy was nie mens nie. Waarom moes hy gebore word? Dat niemand kan sê hy was nie mens nie. Want het neem hom 33 jaar ongeveer op aarde, dat niemand kon sê hy is nie mens nie. Een feit wat niemand sou kon ontken nie. Dit moes aangemerk word. Hy het ons versoekinge gelei. Hy het ons stryd gestry. Hy het ons belewenisse ervaar. Hy het geween oor hierdie goddelose wêreld. En in daardie kruis hang hy onskuldig. Regter op regter. Was nie vernietigde beskrywing van Pontius na Pilatus. Hy is van Pilatus na Herodes, weer terug na Pontius Pilatus. Heen en weer gestuur op soek na die waarheid, op soek, nou, waarom is hy hier? Waarom moet hy verhoor word? Waarom moet hy veroordeel word? En waarom is die Jode so kwaad vir hom? Net om te sê, ek vind geen skuld in die man nie. Ek was my hand in onskuld, hierdie man is onskuldig, hy is onskuldig, hy is onskuldig, daar is geen skuld aan hierdie man nie, toch hang hy op die middelste kruis. En na 3 uur is het duisternis, roep hy uit, dit is volbring. Wat moes hy volbring? Hoekom bid hy, as hy vasgeslaan word aan daardie kruis, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En waarom is die getuienis van die soldaat aan die einde hoorbaar? Waarlik. Hy is die seun van God. Aardbewing. Die natuur en vervoering, God aan die werk. Wie is hier die man? Ek sien een mens, sou elkeen kon sê, en die wat die wonder sien, maar het goddelike eienskap. Hy het goddelike eienskappe. Daarom, wanneer die gestalte van die Seun van God sien, sien jy die aangesig van God, wat niemand kon sien nie. Nooit was sy aangesig, die goddelike aangesig, sigbaar nie. Vir 'n kort tydjie was God openbaar. Na 'n menslike natuur, kon ons hom sien vir 'n korte tyd. Dit het opgehou bestaan, na sy hemelvaart. Nooit weer, sou die Seun van God op aarde wandel in 'n menslike gestalte nie. Maar wat hy moes kom doen, het hy kom doen soos wat gebeur het in Levitikus 16. In Levitikus 16 kom die hoë priester, en dis waarvan die tweede deel, waaroor die tweede deel gaan. In vers 17 word gepraat van die hoë priester. Die getroue hoë priester. En die werk van die hoë priester was van groot belang in die geskiedenis, in die aanbidding van Israel. En as ons die hoëpriester nie verstaan nie, sien ons oral geskrywe hoëpriester, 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 en ons verstaan nie, hoekom het dit so 'n sterk impak op Christus en wie hy is. Wanneer die hoëpriester in Levitikus 16, die groot versoendag, 'n groot rol moet speel in die versoening tussen God en mens. Hoor mooi, op daardie dag moet hy 'n groot rol speel in die versoeningswerk tussen God en mens. Eers moet hy vir homself versoening doen deur bloed te laat stort as versoening vir die hoëpriester se eie sonde. En dan moet hy nog 'n offer bring namens die volk en vir hulle sondes die bloed stort. En wanneer daardie offers afgehandel is, en die hoëpriester kom op hierdie dag, hierdie groot versoendag, die enigste keer daardie gordyn wegvat, die gordyn wat ons noem die voorhangsel, kon hy wegvat,
en agter daardie gordyn kom, die verbondsark in sy volledigheid raak sien en bloed op daardie versoendeksel plaas. En daardie bloed wat gesprenkel is, was tot versoening van die sondes van hierdie mense tot God. En nou hier kom die groot dag, Paasfees, in die derde jaar van Jesus' openbare bediening. Hy hang aan die kruis. Na 3 ure van duisternis roep hy uit, Eli, Eli, lama, sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? En wanneer die verlatenheid beklemtoon word, is dit daardie laaste verlatenheid wat die oordeel van God voorstel. En wanneer die versoening bewerk word, dan gebeur die wonder. Dit is volbring. Hy blaas sy asem uit. Met ander woorde, hy gee sy lewe oor. Johannes 10. Hy gee sy lewe oor. Hy word nie doodgemaak nie. Hy sterf vroeg. Hy sterf vinnig. Hy sterf vir elkeen vir wie hy voorsiening moet doen. En wanneer dit gebeur, is daar 'n aardbewing. En by die tempel gebeur wat by die groot versoendag gebeur. Hierdie hoë priester gaan staan ander kant die voorhangsel. Daardie dag nie letterlik nie, maar hierdie voorhangsel skeer nie van onder na bo nie, maar van bo na onder, bo natuurlik. God verwyder die voorhangsel, hy verwyder die skeiding tussen God en mens, en die verbondsark is oop, die allerheiligste is sigbaar, en as versoening tussen God en mens. Die laaste offer is gebring. Hoor wat sê die skrif hier, daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, alle opsigte, hy is mens tot op die einde. Hy stort soveel bloed, deur gegeesel te word, gemartel te word, gepynig te word, en hy sterf, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees, in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Hy is die getroue hoëpriester wat aan daardie kruis hang, uitroep, dis verby, net soos die hoë groot versoendag dit sou gebeur, en Paasfees en die groot versoendag was nooit op dieselfde dag nie, maar hoe die Here op 'n besonderse dag, 'n besonderse daad, wys na sy mensheid, het hy die prys gebring, soos die paaslam vir Israel van ouds. Hy het die lewe gebring tot in ewigheid. Hy het die hoop gebring wat seker en vas is. Hy het die rekening ten volle betaal. Hy het skoongemaak alles wat betaal moes word. Hy sterf ook soos die offer by elke hoëpriesterlike offer moes sterf. Sterf die laaste offer, die voorhangsel skeer en versoening is bewerk. Liefdes, van die krib tot by die kruis, skoning, van die krib tot die kruis is 'n groot versoenweg, is 'n groot regmaker vir die stikken van hierdie wêreld. In geen ander mens is daar hoop nie. Elke prins, sê die Psalm, sal tot 'n einde kom. Elke koning sal verrys en weer val. Maar daar is net een koninklike priester. Daar is net een werklike versoener. Daar is net een wat werklik hoop kan bring. As die lied dit stel, daar is net een werklike groot kersgeskenk. Daar is net een.
Die een wat betaal is toe ek nie kon nie. Die een wat versoen het toe ek nie geweet het ek het dit nodig nie. Die een wat volmaak die pad gestap het in 'n tyd wat niemand hom erken het nie en nog steeds gestap het tot op die einde. Die een wat die kans gehad het om weg te beweeg terwyl hy geweet het wat kom, maar hy het nie. Waar ek sou opgee, waar die pad te moeilik geraak het, die las te swaar geword het, maar hy het nie. Hy het meer gedoen as wat enige ander mens kon. Hy het langer aangehou as wat enige ander mens sou. En hy het groter hoogtes bereik as wat enige mens op hierdie aarde kan. Want hy is God. Mag jy raak sien dat ons beeld van hoop baie maal gevestig is op wat ons kan doen. Maar wanneer die grote God na hierdie klein ou wêreldjie afkom, na ons kyk waar ons maar 'n spikkel in die heelal is, 'n spikkel op 'n aardbol wat amper nie eers sigbaar is tot ek nie by iemand kom nie. Van ons word gesê in hierdie selfde gedeelte dat die mens waardig voor God geag word steeds as die kroon van sy skepping. Mag elkeen van ons besef waarom moes hy mens word? Sodat hy my gebroke mens bestaan draaglik kon maak. Dat hy my bedorwe toestand van ek kan nie hoop sien nie kan verander in hoop tot in ewigheid. Dat hy kan verander in my gemoed wat ek nie kan sien nie, dat hy my geloofsekerheid sal gee en dat ek vir my kinders kan sê ek weet hoekom moes hy mens word, want hy het twee dinge reg gekry. Hy het bewys dat hy mens is met sy geboorte. En dan het hy ook bewys, vers 14, dat deur sy dood niemand kon ontken dat hy gesterf het nie. En wanneer ons op die eerste dag van die week aanbid, dan hoor ons een saak baie helder. Vroeg op die eerste dag van die week het hy opgestaan. En daarom is ons hier vandag. Want ons opgestane Here het nie net die leed van 'n menslike aardse geboorte beleef nie. Hy het nie net die verskriklikheid van aardse lyding beleef nie. Hy het nie net die ergste van 'n aardse marteldood ervaar nie, maar die slegste van 'n grafdood beleef en daar uitgestap en nooit weer teruggegaan nie. Hy het die duiwel oorwin, hy het die dood oorwin, en hy het vir een van my sekerheid gegee, dat na ons mensheid sal ons vergaan, maar in Christus sal ons opstaan. In Christus sal ons lewe tot in ewigheid. In Christus is daar hoop tot in ewigheid. En nooit kan enige dreigemente, en daarvan is die wêreld vol, ons vashou nie. Hierdie dreigemente sal ook verbygaan, tot die laaste dag kom, en dan is ons by die Here. Mag dit u bemoedig. En mag hierdie Christusfeestyd 'n tyd wees van waarom mens, sodat ek as mens kan besef hy het my gestalte aangeneem sonder my gebrokenheid. Maar hy het my pad gestap wat ek moes stap, wat ek nie kon nie. Ek kan vir hom net sê dankie. Ek kan hom net verheerlik want ek kon dit nie doen nie. Prys die Here vir hierdie wonderlike evangelie, aan hom die eer. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, hoe wonderbaarlik is U en hoe kragtig U evangelie. Dat ons
die dreigemente van hierdie tyd beleef. Die sleg van gebrokenheid en die ongemak van 'n onsekere bestaan. Maar in U, o Here, het ons die wete. Ons kan, want U doen. Ons kan volhard, want U staan ons by. Ek is tot staat deur Christus wat my die krag gee. Tot alles is ek in staat, slegs deur die krag van Christus. En dis in hierdie wete wat ons wandel, Here. Dankie daarvoor. Dankie dat ons broos is en regtig moet besef, ons kan nie meer nie. Dankie dat U ons ook seën met geduld ten spyte van ons gebrokenheid. Ons bid vir elkeen wat in hierdie dae nog steeds selfvoldaan voor U voorkom, dat daar 'n kentering sal kom om te besef dat U steeds genade bewys, omdat U oor ons ontferm, is ons dankbaar. Prys U naam daarvoor. Aan U kom toe die eer, die dank en die lof. In Jesus naam. Amen.